Hallo, welkom weer so by Farmboek. Okay, voorbereiding van jou koeie. Wat is die belangrikheid daarvan? Wat moet jy doen en ja, wat gaan jy op die einde van die dag baad uit? So Danie van Virbac gaan ons 'n bietjie meer vertel oor dit. Hoe lyk dit? Goed, dankie André. Nee, wat rustig. Hier soms so 'n ou reentjie wat uitsak hierso, so altyd lekker. Ja, ons kan hoor dat hy so die eerste enetjie vir die somer en kos hoop hy gooi nog. Ons hoop so, ons is baie bly, dan die stof so 'n bietjie laat lê. Ja, definitief. Sê gou vir my, voorbereiding op koeie. Is dit enigstens belangrik? André, ja, ons is nou in daai tyd van die jaar, die koeie gewoonlik hier op die hoofveld veral, die koeie het nou klaar gekalf of hulle is besig om te kalf. So een van die dae moet ons gaan kyk dat die koeie reg is om weer bil te vat. Ons weet mos almal dat die winsgewendheid van 'n vleisbeesboerdery lê daarin om 'n goeie kalfpersentasie te kry en 'n goeie speenpersentasie te kry. En dit begin nou al hierdie tyd van die jaar. Dan sy moet nie gras vreet, net gras vreet nie. Sy moet daarom vir my kalvers gooi. Net so, sy moet dan betaal vir daai gras. Ja, definitief. Nou okay, sê vir my wat is die eerste goed waarna jy kyk dan as jy begin om die koeie voor te berei? Goed, ons kan 'n klomp goed gaan kyk, maar ek dink die begin van alles is voeding. Ons weet dat die konsepsiesyfer of die hoeveelheid diere wat vat is nou gekoppel met hulle kondisietelling. So dis eintlik belangrik dat die koeie in 'n goeie kondisie, 'n 3 kondisiepunt of beter is as hulle by die bil kom. So alhoewel ons nou oor dektyd praat, ons praat oor kondisietelling. Kan ek jou vinnig net daarson, hè? Ja. Kondisietelling. Jy sê nou kondisiepunt. Ja. Ons het gewoonlik ons het 'n skaal van 0 tot wat geen vet het nie. Hulle is seker dood. Ja nee, hulle die wind waai hulle om tot 5 toe wat die diere is wat eintlik oorvet is. So as jy nou met 'n 5 dier gaan vergelyk met 'n dier wat jy slag, sal dit dan nou 'n A5 of 'n A6 wees. Hulle sal heeltemal oorvet wees. So 'n kondisiepunt van so 3 na 3.5 toe is wat ons graag wil hê, want teen die tyd by die bulle by die koeie kom. So dis min of meer waar ons al is, daarso in die Goldilocks zone as ek dit so kan stel. Dis reg, ja. So dit hang nou baie af van die koeie wat nou gekalf het, as hulle kondisie bietjie afgaan, moeilike omstandighede, daar's nie groen weiding beskikbaar nie, dan verloor hulle 'n bietjie kondisie, so is eintlik belangrik om seker te maak dat mense hulle aanvulling gee, net om daai kondisievertelling van hulle bietjie op te hou sodat hulle dan in 'n redelike kondisie. Maar dit sal nou in die vorm wees van 'n lek en seker maak ja, waarskynlik ja. As jy ook diere in 'n goeie kondisie gekalf het, sal 'n proteïnlek seker op hierdie stadium nog steeds werk. As hulle bietjie swaar kry, sal mense moet gaan kyk na 'n produksielek totdat ons op die groen weiding kan kom en dan behoort hulle reg te wees. En sê vir my spoorelemente, daai tipe van goeder speel dit in hierdie tydperk ook 'n rol. Ja, is baie belangrik. Ek weet 'n koei verloor omtrent so 30% van haar spoorminerale wanneer haar kalf op die grond is in terme van die kalf, die vrugwater, die kolostrum, die biesmelk wat sy geproduseer het, is omtrent 30% van haar spoorminerale weg. So ek moet daai weer gaan terugdruk. Ek het dit geweet nie. Nou as jy dit net los, natuurlik, dan val dit eintlik 'n redelike lang tyd vir daai goed om weer opgetop te raak. So dit is hoekom ons altyd so 4 weke voordat die koeie by die bil kom. Maar is dit dan die beste om dit in die lek te gee of is dit die beste om inspuitbaar sommer net vir haar te stamp en sê luister, daar's jou boost en dan gat jy weer? Ons beveel altyd aan om jou primêre aanvulling is deur die lek en dan in die kritiese tye wanneer ons 'n drastiese verhoging in spoorminerale behoefte het, soos byvoorbeeld rondom teel, dan gee ons multimin optop om daai spoorminerale so vinnig as moontlik op te tel na vlakke toe wat effektief is om dan vir ons die koeie op hitte te kry en seker te maak dat as die bulle was dat die embrio lewensvatbare is en dat hy so gou as moontlik kan vasheg en begin ontwikkel binne die koei. Ja, want ek soek ook dan nie op die einde van die dag 'n boepenskilf nie. Dit is nou wat ek by jou wil hoor is as die koei dan nie heeltemal op standaard is en sy vat nou nog steeds, is daar 'n risiko dat ek dan nou op die einde van die dag 'n kalf het wat nie lekker groei nie en daai tipe van dinge. Ja, waarskynlik sal daai kalvertjies dit nie maak eers tot met geboorte toe, jy weet. So jy gaan resorpsies kry en dan kry ons verlengde teelseisoen dat die interkalfperiode begin langer raak en so aan. So dis hoekom nie eens daar gaan nie. Dan begin jou boerdery dan begin jy agteruit boer. Dan begin jy agteruit boer. Dis die kort en die lank van die ding. Ja. En sê vir my, okay, so as ons nou maar deur hierdie gedeelte het en sy het nou bil gevat en daai goed, wat is dan daarna baie belangrik? Dalk net om te sê, terwyl ons nou kyk na die goedjies wat belangrik is voor die dekseisoen, is om seker te maak, veral in areas wat lewerslak het, hulle moet jou tweede behandeling, of die na-winterbehandeling met lewerslak met hulle kry, want jou lewer is die orgaan in die liggaam wat 'n klomp goed te doen, onder andere proteïnmetabolisme, energiemetabolisme, selfs
jou geslagshormone se produksie hang af van die kwaliteit van die lewer se funksie. So as jou lewer beskadig is, dan gaan jy nie behoorlik, jou koe nie behoorlik op te kom nie. So maar 'n koe permanent babbela, so dit gaan op die werk nie daai. Behandeling van inwendige parasiete is belangrik. Dit is amper bietjie soos prikkelvoeding by skape om seker te maak jy haal die parasiete uit sodat daai koe nie nog kompetisie het nie. Dan herstel sy ook vinniger na kondisie. Uitwendige parasiete kan ook 'n rol speel vir al hierdie tyd van die jaar. Die omstandighede is nog moeilik. Luise kan partykeer 'n probleem raak en dit is geweldig irriterend wat die diere se kondisie kan benadeel. So as jy enigstens sien dat daar skurwe kolle op die diere begin ontwikkel, moet jy seker maak dat 'n mens dat die diere behandel vir luise. En dan van jou ander terwyl ons op die parasiet en die siektegoeders is, van die ander goed wat die ouens moet uitkyk? Ja, dit is eintlik maar die hoofgoed. Jy weet 'n bees word nie so nadelig beïnvloed deur inwendige parasiete as byvoorbeeld 'n skaap nie. Maar dit is tog belangrik want dit te doen, jy kry beter melkproduksie uit jou koeie uit as hulle behandel word vir inwendige parasiete. So mense moet definitief daarna gaan kyk. En dan net so vinnig as ons kan touch, ek weet ons sal seker nog later in detail by daai gedeelte kom, maar wat is die goed waarvoor die ouens nou al moet beplan vir wanneer hulle wanneer die koeie dragtig is en so voort? Is baie belangrik om seker te maak as 'n mens diere inent, veral lewendige enstowwe wat nie op dragtige diere ingeënt kan word nie, moet 'n mens ook nou in hierdie tyd doen, van tussen dat die koe gekalf het totdat sy weer by die bil kom. Ons wag gewoonlik so 'n maand na die koe gekalf het voor 'n mens enige inentings doen. Sy moet eers bietjie herstel en dan wil ons graag weer nie korter as 30 dae voordat hulle by die bil kom, moet 'n mens jou laaste inenting doen. So vir al jou lewendige enstowwe wat 'n mens nie op dragtige diere kan doen nie, moet ons seker maak. Wat is die bevrede daarvoor? Het gaan maar net daaroor dat van die lewendige enstowwe kan 'n koorsreaksie veroorsaak en dit kan dan 'n nadelige invloed hê op die dier as sy byvoorbeeld dragtig is, net dragtig is en sy kan 'n bietjie koors ontwikkel, dan kan 'n mens 'n resorpsie kry. So ons wil nie graag daar gaan nie, so dis hoekom ons dit doen terwyl sy in die droë periode is. Ja, okay. Nou sê vir my nou voor ek daai koei nou by die bil gaan sit, wat moet ek nog fisies gaan kyk? Rondom, ons het nou klaar gepraat oor die kondisie, maar is daar ander goed wat ek ook net dan moet kyk? Ja, ek dink is belangrik net, ander mense moet seker maak dat daai koei, as hy dragtig raak, die hele proses kan deurvat en na kalf weer kan groot maak. So ons gaan kyk byvoorbeeld na die tande van die koeie. As daar tande gesluit is dit eintlik nie die moeite werd om haar terug te hou nie, want jy gaan sukkel met haar vorentoe. Dis een van die goed wat ons gaan kyk. Sodra die tande gesluit is en jy weet sy gaan moeilik deur die volgende winter gaan en 'n kalf groot maak, dan moet 'n mens haar liewer nie nou by die bil sit nie en haar liewer uitskot. Ons moet gaan kyk byvoorbeeld koeie wat eierprobleme ontwikkel het, wat mastitis ontwikkel het, wat 'n kwart dalk nie funksioneel is nie. Dis ook maar beter om hulle nie weer by die bil te sit nie en hulle liewer uit te skot. Dan kan ons gaan kyk na byvoorbeeld sekere rasse, veral kry mense probleme met spene wat dalk te groot is. Ons praat van die ballonspene wat die kalf sukkel om te suip. So dis nie moeite werd om met daai diere aan te gaan nie, so as skot daai diere maar is dit maar net 'n ouderdomsding wat hulle kom maar net op 'n punt wat hulle nou maar oor die muur is en is nou maar so. Nee, nie noodwendig nie. Dit is maar jy kry individuele diere wat se eierkonformasie net nie reg is nie en se spene ook nie reg is nie en dat 'n mens daai diere liewer uitskot. En dan moet 'n mens ook na goedjies gaan kyk soos byvoorbeeld kloue, diere wat se pote nie reg is nie, diere wat beserings opgedoen het. So ons moet daai liewer diere dan, sy maak haar kalf hierdie seisoen groot, maar ons sit dan nie weer by die bil nie want sy gaan vorentoe gaan sy vir jou moeilikheid maak. Nou sê vir my as jy nou een wenk kan gee by koei voorbereiding, wat sal daai een enkele ding wees wat jy vir die ouens sê, luister, as jy niks anders doen nie, doen net dit? Ek dink ek sê nou, dit het altyd met voeding te doen, dit val onder voeding, die kondisie van die diere in 'n multimin inspuiting om hulle op te top, hulle spoorminerale op te top. As jy daai twee goed gedoen het 'n mens ver gegaan om seker te maak dat jy op 'n einde van die dag winsgewend gaan kan boer. Danie, baie dankie. So dit is Danie van Virbac, bietjie op die voorbereiding van jou koeie. Ons weet ons gaan nou hier, sy sê, by die kalfseisoen is nou min of meer verby en jy moet nou die goeders weer begin regkry vir die volgende dekseisoen. So, dit is hier van Broncos Spruit af. Tot volgende keer. Groete.